Goeiemôre, baie welkom by vandag se saamwees. Wat doen jy om dinge te onthou? Ek onthou toe ek baie klein was, moes ek my ma se selfoonnommer onthou of my telefoonnommer onthou. Ek moes die adres onthou. Later moes ek my pa se selfoonnommer onthou. Ek moes sekere goed onthou. Vandag nog is daar sekere goed om te onthou. Onthou wanneer om by watse sportbyeenkoms te wees, wanneer word dit ingestuur, wanneer moet dat ingehandig word, wanneer moet dit afgehandel word, wat moet gekoop word by die winkel. Daar's soveel dinge om te onthou. Wat maak jy om dinge om te onthou? Het jy dalk 'n notaboekie om alles neer te skryf? Skryf neer om dit te doen en dit te doen. Of 'n inkopieslys iewers teen die yskas. Of vat jy dalk jou selfoon en skryf daar 'n paar take of herinneringe wat jou sal herinner wat jy moet doen. Of dalk verjaarsdae. Nee, ek onthou in die ou dae was daar altyd hierdie kalendertjies in mense se huise met handgeskrewe onthou die verjaarsdae. Wat is daar om te onthou? Vandag wil ek graag jou herinner aan iets wat ons moet onthou. In die besonder ook in hierdie tyd. Ek blaai in my Bybel en ek maak dit oop by Matteus 28 vers 20. Dis net na Jesus se opstanding, hoor hierdie wonderlike opdrag wat hy dan vir hulle gee. Maar daar's een ding wat hulle moet onthou. En hier kom dit. Leer hulle alles om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En onthou, ek is by julle al die dae tot die volëinding van die wêreld. Hoor mooi, wat is dit wat jy moet onthou? Nie net die verjaarsdag nie, nie net die inkopieslys nie, nie wanneer die kinders moet swem toe gaan nie, nie wanneer jy by 'n sekere vergadering moet wees of 'n taak moet afhandel nie. Nee, nie net dit nie. Maar bo dit alles, onthou die volgende. Ek is by julle al die dae tot die volëinding van die wêreld. Ja, mag ons dit onthou. Hy is by ons tot die volëinding van hierdie wêreld. Kom ons bid saam. Here ons Here, ek wil vandag dit onthou. En ek wil in die dae wat kom dit onthou. Die dae wat vir my voorgelê of voorlê, wil ek onthou dat U by my sal wees tot die volëinding van die wêreld. Dankie daarvoor. Dankie vir hierdie versekering. En dankie dat U self sê onthou dit. En dankie dat U by ons sal wees. Amen. Mag jy 'n mooi en 'n geseënde dag hê.